Also, die tema van vanoggend se woord is the cry of God. Hierdie woord het my geroer en ek glo dat u die erns van die woord sal ook besef. The cry of God. Dis nie nou ietsie wat ons sommer baie met Vader assosieer nie, the cry of God. Maar van Genesis af sien ons dat Vader se begeerte was om met ons die kroon van sy skepping te wees. Ons lees in die woord dat Vader in die tuin kom roep het na Adam en Eva om met hulle te kuier. Ons besef nie altyd vandag in ons besige lewens dat Vader nog steeds hierdie begeerte het om fellowship met ons, sy skepping, te hê. As ons terugkyk in Israel se geskiedenis, het Vader vir 40 jaar met Israel dag en nag beweeg, toe hulle deur die woestyn getrek het, op pad na die beloofde land toe. In hierdie 40 jaar het God vir Moses die wet gegee, hy het hulle instruksies gegee om 'n tabernakel te bou en 'n altaar waar offers gebring sou word. Maar hier alreeds begin ons ietsie agterkom, dat die volk begin sê, Moses moet eerder met God praat, dat hulle nie wil nie. Die punt is dat God tussen sy mense wou wees, en saam met hulle beweeg. Dis waar hy wil wees. Dawid het 'n begeerte gehad om 'n tempel te bou vir God, waar God kon inwoon, eerder as hierdie tydelike struktuur wat afgeslaan en opgesit moes word. Maar Vader was nie so opgewonde oor hierdie nie. Daar was 'n goeie rede ook. As ons kyk na 2 Samuel 7 vers 5, gaan sê aan my knegt, aan Dawid, so spreek die Here, sou jy vir my 'n huis bou om in te woon? Ek het tog in geen huis gewoon van die dag af dat ek die kinders van Israel uit Egipte laat optrek het tot vandag toe nie. Maar ek het rondgetrek in 'n tentwoning. Ek was saam met my mense gewees. Vers 7. Oral waar ek onder al die kinders van Israel rondgetrek het, het ek ooit 'n woord gespreek met een van die stamme van Israel, wat ek aangestel het om my volk Israel op te pas en gesê, waarom bou julle nie vir my 'n huis van sederhout nie? Ek het dit nooit gesê nie. Ek het dit nooit verlang nie. Ek is tevrede tussen my kinders. Ons sien in hierdie reaksie van Vader, dat hierdie idee van 'n tempel nie regtig sy idee is nie. Nadat die tempel gebou is, kom daar 'n verandering in Israel se harte. There was a change in attitude towards God. Hulle wou God in 'n boks sit. Hulle wou hom in 'n tempel sit. It was as if the Israelites now owned God and had placed him into a temple one side. God was no longer Emmanuel, God with them. God was no longer moving with them, he was God in his temple. From God traveling with them 24/7, they now had to travel to God. God became housed in the temple and daily life became disconnected with worship, with the presence of God. The temple was luxurious, it was spectacular, but it was there in the temple where the worship of God became distorted. The book of the law was lost in the temple. The priests lost the nobility of their calling.
The temple became a place of money exchanges and corruption setting. The tent and the altar of the desert years represented worship and sacrifice, but was now replaced by power seeking, by money making, by corruption. God's glory departed from the temple. God se begeerte was om saam met sy volk te wees. God se begeerte is om saam met elke persoon te wees terwyl hulle by mekaar kom vir aanbidding. Maar nou het die tempel die plek geword waarheen mense moes gaan om te aanbid. Dit is die boodskap van wat Stefanus gebring het en wat hom sy lewe gekos het. Handelinge 7:48. But the Most High God does not dwell in temples made with hands, as the prophet said. It cost his life. Vandag nog gaan mense kerk toe om God daar te aanbid. En wanneer hulle uitstap, is hulle plig voltooi en hulle gaan aan met hulle lewe onbewus van God. Genadiglik weet ek en u vanoggend beter. Ons weet, ons bring God saam met ons, omdat ons sy tempel is, die woning van die Heilige Gees. Die laaste woorde van Vader in die Ou Testament was deur die profeet Maleagi gebring. Daarna was Vader vir 400 jaar stil. 400 jaar hoor ons niks van God nie. Daarom is dit vanoggend belangrik dat die laaste woorde wat Vader gespreek het, dat ons dit behoort te bestudeer. Na die woorde was daar 'n doodse stilte. Maleagi was die laaste profetiese stem wat gehoor word, en toe kom daar 400 jaar van stilte voordat 'n profeet van God weer gepraat het. Die stilte het ook 'n boodskap, wat die belangrikheid van die laaste profetiese woord van Maleagi onderstreep as belangrik. Wat was die laaste ding wat God gesê het? Waarom is hy stil? Maleagi bestaan slegs uit 55 skriffies. In hierdie tydperk in die geskiedenis van Israel was daar geen bedreiging vir Israel nie. En die volk het nie God nodig gehad nie. So die boek van Maleagi kan gesien word as die finale woorde van God onder die Ou Testament bedeling. Malachi is not the cry of people to God, but the cry of God's heart to us this morning. Maleagi 1 vers 1. The burden of the word of Jehovah. Hoe ernstig. The burden of the word of Jehovah to Israel by Malachi. I have loved you, says Jehovah, but you say, in what have you loved us? This pattern of dialogue is found throughout Malachi. God says something and man questions this. I have loved you, says Jehovah, but you say, in what have you loved us? Kan nie vir 'n oomblik dink hoe God deur al die geslagte sy liefde en omgee en waarskuwings aan Israel bewys het en hulle uit die gevangenskap uitgeneem het. Hulle gevat het na 'n beloofde land en hulle die vermetelheid om te vra, hoe het u ons lief gehad? Die geskiedenis, verlossing uit slawerny, uit Egipte, die beloofde land van melk en honing, voorsiening in die woestyn, oor en oor vergifnis, is 'n bewys van God se liefde en hulle sien dit nie raak nie.
As ons dink aan die profete wat aanhoudend die volk gewaarsku het en hulle probeer aanmoedig het om terug te draai na Vader toe. We remember the demonstrations of prophets. I think of Hosea, who was told to marry a woman with the name of Gomer. Gomer was a prostitute. Gomer deserted Hosea and added shame by selling herself to prostitution. She caused Hosea so much pain by selling herself to strangers for the love of money while she was Hosea's wife. Hosea's marriage was an example to Israel of God loving Israel as His own. God loved Israel as His own, but Israel did not love God back. Instead, they started serving foreign gods of the nations that they had conquered. God's own people were prostituting themselves by serving other gods. God kept on loving them. Through Amos, Prophet Amos, God said, of all the nations on earth, you are the only one I have known and cared for. Israel, you are my wife. You are my beloved. Eventually, Hosea found Gomer, where she was to be sold as a slave, and he bought her back. He bought back his own wife, a demonstration of God's love. Israel did not recognize God's love, and in Malachi, the people asked God arrogantly, "How did you love us?" How sad not to recognize God's love for them. But what about us this morning? Do we recognize and acknowledge God's love for us this morning? Sê ons genoeg male dankie vir sy guns en sy liefde oor ons? Daar's nog 'n illustrasie vir ons opgeteken in Esekiel, waar Vader vir Israel met erns aanspreek. Esekiel 16:32. Hy sê, "You are like a woman who commits adultery with strangers instead of loving her husband. A prostitute is paid, but you have presented to all your lovers and bribed them to come from everywhere to sleep with you. You are a special kind of prostitute. No one forced you to become one. You didn't get paid. You paid them. Yes, you are different." Hoe ernstig. Israel was Vader se uitverkore volk, die volk wie hy uitgekies het, en het hulle rug op hom gedraai en ander gode gedien. Dit het Vader se hart gebreek. En hy gebruik hierdie intense voorbeelde om die hartseer en erns van die saak te probeer oordra. God is saying to Israel, they are worse than a prostitute. A prostitute could still say in her defense that she needed money, but Israel is compared to a prostitute that pays people to come and lay with her. When God said, "I had loved you," they responded, "How have you loved us?" Van al die kragte in die wêreld, my boetie en sussie, is liefde die grootste, maar is ook die kwesbaarste. Wanneer liefde gegee word en dit word met minagting hanteer, is al wat oorbly verwerping en hartseer. Israel het so laag gesink dat hulle nie die vermoë gehad het om liefde te herken en te waardeer nie. God se liefde was misbruik. Maar dink vir 'n oombliekie waar ons vandag staan. As God hierdie kon sê, eeue voor die kruis, kan ons net wonder wat hy sal sê vir die wie die kruis met minagting hanteer. Die kruis van Jesus was God se hoogste uitdrukking van liefde moontlik. Kan nie dink die impak van hulle woorde, "How have you loved us?" Liefde
Liefde is nie net woorde wat gepraat kan, maar liefde is nie net 'n woord nie, dit praat van toegewydheid, maar liefde wek ook emosies, en dit wek gevoelens op. God sê, I have loved you. Ons dink nie altyd aan Vader as 'n God wat ook emosies ervaar nie. But this was actually a double tragedy for Israel. Die Vader vir hulle sê, I have loved you, kon hulle nie God se liefde erken nie, en tweedens kon hulle nie sien wat hulle verloor het nie. Deur God se liefde te verwerk, het hulle nie God minder gemaak nie. Hulle het hulle self minder gemaak, as wat hulle veronderstel was om te wees. Genadiglik het ek en u vanoggend die Heilige Gees wat ons lei. Ons ontvang liefde uit God se hand, en ons wil ook liefde teruggee aan hom. Ons wys liefde deur ons gehoorsaamheid en deur ons aanbidding. Johannes 14:15 sê, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. Ons praise and worship is 'n verklaring van ons liefde vir God. Liefde het 'n emosionele element. Daarom is emosies deel van aanbidding. Daarom kan trane vloei gedurende worship. Dit is trane uit 'n hart vol liefde en vol dankbaarheid. Liefde is 'n kerngedeelte van aanbidding. Liefde is 'n kerngedeelte van aanbidding. Kan Vader sien dat u lief is vir hom as hy kyk na u aanbidding? Kan Vader sien dat u lief is vir hom as hy kyk na u aanbidding? Vader praat verder deur Maleagi, en Maleagi 1:6. Hy sê, 'n seun eer die Vader en 'n knegt sy heer. As ek dan 'n vader is, waar is my eer? En as ek 'n heer is, waar is die vrees vir my? Sê die Here van die leerskare aan julle. Maar julle sê, waardeur het ons die naam verag? This was God's plea to them. He has tried in all his effort to get close to his people. Hulle het nie net Vader se liefde vir hulle herken nie, maar het ook nie eerbied aan hom bewys nie. Hoe vreeslik is dit om Vader naby te hê en met minagting te reageer? Hoe vreeslik is dit om God se teenwoordigheid in ons lewens elke dag te ignoreer? This is what God is asking. Why do you have no reverence for me? Waarom het julle nie ontzag of eerbied vir my nie? Have you lost sight of who I am? So hier is die tweede aspek van worship, van aanbidding. Die eerste is lief vir God. Die tweedens is eerbied vir God. We cannot worship God without reverence. Ons kan nie sonder eerbied vir God aanbid nie. Die konsep van eerbied en ontzag is so belangrik in verhoudings. Byvoorbeeld, daar is eerbied tussen 'n ouer en 'n kind. Daar is eerbied tussen 'n onderwyser en 'n student. Daar is eerbied tussen die jeug en seniors. Maar die grootste hiervan is die eerbied tussen mens en God. Wanneer eerbied verlore is daar geen respek nie. Hoe lyk ons persoonlike worship? Hebreërs 12:28. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Love and reverence for God are the major two components of our worship. How can we worship God without love or without reverence and honor for who He is? It is not possible to worship Him. Maleagi vers 1 vers 6 sê,
He said, if then I am a father, where is my honor? And you say, in what way have we despised your name? And he carries on in verse 7, he says, you offer defiled bread upon my altar, and you say, in what way have we defiled you? In your saying, the table of Jehovah, it is a thing to be despised. Verse 8. And if you offer the blind for sacrifice, is it not evil? And if you offer the lame and the sick, is it not evil? Bring it now to your governor. Vat dit na jou regering toe. Will he accept you or lift up your face, says Jehovah of hosts. My brother and sister, it is not possible to worship God without sacrifice. Sacrifice is the giving of our best. Mense het minagting vir God bewys deur hulle oud en siek en blinde diere te bring vir hulle offers. Die diere wat minder waarde gehad het, the leftovers were brought to God. To take something that has no value and give it to God is sacrilege. Dit is ontheiliging. Ontheiliging. Dit is 'n skending van heiligheid. Dit is 'n aanklag wat God teen hulle gebring het. Worship is giving God of our best. Worship is giving God of our best. Hoe naby kom ons elke dag om God se heiligheid te skenk, my broer en sussie, deur wat ons vir hom gee? Hoeveel van ons energie gee ons aan God en hoeveel van ons energie gee ons aan die wêreld? Hoeveel van ons energie, hoeveel van ons drome en planne gee ons aan God en hoeveel van ons drome en planne gee ons aan die wêreld? Hoeveel van ons rykdom gee ons aan God en hoeveel van ons rykdom gee ons aan die wêreld? Hoe maklik skend ons die heiligheid van God elke dag? So we have seen that we cannot worship God in truth without love. We cannot worship without reverence for who He is, and we cannot worship without sacrifice. Maleagi 1:10, hy sê, ag, was daar man iemand onder julle wat die deure wou sluit, sodat julle nie te vergeefs vuur op my altaar kan aansteek nie. Julle doen dit verniet. Ek het in julle geen welgevalle nie, sê die Here van die leerskare, en in 'n offer uit julle hande het ek geen behaag nie. Soveel van die proses van 'n offer in die tempel was net 'n ritueel gewees wat geen waarde gehad het nie. Hulle harte was nie in die saak nie. My boetie en sussie, asseblief, wanneer ons kom by praise and worship, ondersoek u harte, lees u daai skriffies van die bord af, of kom dit uit u hart uit? Hulle harte was nie in die saak nie. God vra, sluit eerder die deure, dat hy nie die valse offer moet aanskou nie, want hy sien wat in die hart aangaan, die ritueel van aanbidding, wat nie die harte uitkom nie, wat net uit gewoonte gedoen word. Sluit eerder daai deur, as wat jy inkom, en jy kom sing 'n lied wat niks beteken vir jou nie. Sluit daai deur eerder. Their lips are moving, but their hearts are far from God. Nog iets wat vir God hartseer veroorsaak en ons aanbidding belemmer is in Maleagi 2 opgeteken. Maleagi 2:13. En boonop doen julle dit. Julle bedek die altaar van die Here met trane, met geween en versigtiging, so dit lyk wonderful. Omdat hy hom nie meer wend na die offer nie, en dit van julle hand nie aanneem as welgevallig nie. En julle vra, waarom? Omdat die Here getuie is tussen jou
en die vrou van jou jeug, aan wie jy ontrou geword het, terwyl sy nog tog jou metgesel is en die vrou van jou verbond. Vers 15, het hy dan nie een mens gemaak nie, hoewel hy gees oorgehad het, dis baie interessant, nie? Alhoewel hy gees oorgehad het, en waarom die een, hy het 'n geslag van God gesoek, neem julle dan in ag ter wille van julle gees en wees nie ontrou aan die vrou van jou jeug nie. Ons kan nie ontrou in die huwelik wees en God aanbid nie. Hy sal nie ons offer en aanbidding aanneem nie. We cannot be unfaithful in our marriage and worship God. He will not accept our worship. Ek wil begin om af te sluit. Maleagi 3:14. Julle het gesê, dit is te vergeefs om God te dien. Jy sien, my broer en sussie, wanneer worship of aanbidding sy waarde verloor het, kom daar 'n droefheid, 'n vermoeidheid oor ons lewens. Maleagi 1:13, en julle sê, kyk, wat 'n moeite, wat 'n moeite. For anyone who is determined to live in disobedience, in dishonesty, worship becomes a burden. My broer en sussie, as jy die Here te aanbid in die oggend hierso 'n burden is, ondersoek jouself, vra vir die Here, waar is die fout? God's purpose for us has always been redemption, righteousness, worship. Worship. Vader se plan vir ons was altyd verlossing, regverdiging en aanbidding. Because worship binds our lives to God. In worship, in love, reverence, sacrifice, obedience, it's all brought together before the one who created us. Worship is the supreme expression of life. It's an expression of love where our hearts are joined to God's. Vader se laaste woord in die Ou Testament was 'n verlange na sy kinders om terug te keer. Daar's 'n roep van Vader vir ware aanbidding. Ware aanbidding. Aanbidding is die wortels van ons Christens lewens. Diep wortels van aanbidding is nodig om die storms van die lewe te oorleef. Ons lewens dra vrug, maar dit is die wortels van aanbidding wat voeding gee om vrug te kan produseer. Amen. Amen. Kom ons bid saam. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Here, dankie dat ons nou by die nagmaaltafel kan aansit en kan vier en kan celebrate en dankbaarheid en ons liefde vir U te toon deur die gebruik van die nagmaaltafel. Ons eer U en ons aanbid U vir hierdie geleentheid. In Jesus se naam bid ek dit. Amen.